Welkom op hierdie Saterdag en soos ouer gewoonte som ons so 'n bietjie op dit waaroor ons hierdie week gepraat het. Maar ek wil jou vandag vra, wat kan jy onthou van hierdie week se oordenkings? Is daar 'n skrifvers, is daar 'n storie, is daar gedagtes, is daar 'n vraag? Wat is dit wat jou laat terugdink oor jou gawes, oor jou talente, oor jou uniekheid? Die teksvers of die aanhaling wat ons nog die hele week gebruik en môre tydens ons diens ook weer verder gaan gesels, is each one of us is called to live the truth of our unrepeatable uniqueness. Dis 'n waarheid dat jy uniek is. Dis 'n waarheid dat ek uniek is. Dis 'n waarheid dat ons dit moet leef. So baie mense gaan deur die lewe en hulle probeer ander wees en dis frustrerend en jy kan nooit tot jou volle reg kom nie. Wat is jou roeping? Ons roeping, myne en joune, is om totaal en al te word wie God ons gemaak het. Om totaal die mens te word wie God gesê het, ek maak hierdie persoon en dis wat ek droom oor haar, dis wat ek beplan oor haar. Dis my en jou roeping heel eerstens, is om te word wie God ons gemaak het om te wees. Daarna gaan dit anders lyk in 'n werk, in 'n beroep, in 'n loopbaan, in 'n omgewing, in 'n gemeenskap. Maar heel eerstens moet ek en jy word wie God ons gemaak het. So gaan vat hierdie vers of hierdie aanhaling, skryf hom neer, kyk wat 'n woorde spreek tot jou. Each one, elkeen van ons is geroep na hierdie waarheid van 'n onvervangbare en ongeëwenaarde uniekheid. Kyk vandag aan, spandeer tyd daarna en daarop. En mag die Heilige Gees jou vandag daardeur verlig, verryk en tot ander insigte bring, sodat jy weer besef wat jou gawes is. Ek gaan vandag nie in gebed afsluit nie. Ek wil jou uitnooi om self 'n gebed te doen en te vra, Here, wil U my nie vandag wys nie? Wil U my nie my uniekheid laat besef nie? Dink net oor jou eie lewe, die mense om jou, hoe jy groot geword het. Moenie gaan vasval in 'n gat van o, dit was swaar nie. Dink hoe uniek jou lewe is. En mag jy God loof en prys daarvoor. Ons kuier weer, onthou ons sonnaandienste 8:45 en ook ons aanddienste as jy naby ons bly of in die omgewing is 6:00, moet dit nie mis nie. Kom woon saam en kom woon dit by sodat ons uniekheid ook daar kan seëvier. Lekker naweek verder. Totsiens.